Ria, ons gaan 'n speletjie speel. Oh, Ons het my 'n word. wiel hierso. Moet net nie vir my balle gooi nie, of wat nou ball sense. Ons het 'n wiel hierso wat ons gaan spin. Hy het 'n paar speletjies op. En daar waar die wiel land, daai speletjie gaan ons speel. Okay. So, is jy reg daarvoor? Ja. Kom ons spin die wiel. Ons speel sitkamer soundtrack saam met Ria Leroux. Ria, elke As long oomblik, as it's not balls. elke oomblik het 'n song nodig. Wat kies jy in sitkamer soundtrack? Hoe dit werk is, ek gaan 3 random everyday situasies noem. Okay. Jy gaan 'n liedjie moet kies. Dit kan jou eie wees of dit kan 'n ander kunstenaar se liedjie wees wat by daai situasie gaan pas. Oh, okay. Got it? Die eerste een is jy sit vas in verkeer. Watter liedjie pas? Jy sit vas in die verkeer. Wat se liedjie pas? Ja, Kan dit Afrikaans of Engels wees? Enigeen. Wat se liedjie pas? Jy sit vas in die verkeer. Okay. Moet ek nou dink iets wat dink pas by traffic? Is daar 'n spesifieke liedjie wat jy al klaar die antwoord vir het? Nee, Of dit kan ek is dink dis iets wat my joune. gaan opcheer? Jy So it can be anything. There's not a right or wrong answer. jy sit vas in die verkeer. Wat se liedjie pas jou om deur daai verkeer te kom? Ek hou van daai. Ek sit vas in die verkeer. Okay, wat laat my nou wat okay. Wat sal ek dan luister? Wat is my gunsteling liedjies op die stadium? Dit definitief iets met 'n beat. Put some miles on it. Da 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 put the engine on it. Da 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 da. Wat zijn nou Marshmello en Duo something se song, ja. Put some miles on it, Miles ja. on it. Okay. Dan jy ontmoet jou eerste liefde. Wat se liedjie speel in jou kop? Jy ontmoet jou eerste liefde. Wat se liedjie speel? As ek soos nou, the love of my life, die eerste liefde van my lewe. Die eerste liefde. Of moet ek ja. terugdink aan